Soms moet ons hardop bid sodat ons self kan glo. So dikwijls hoor ons die negatieve binnenstem in ons wat vir ons vertel wat eintlik alles sleg is en verkeerd loop. En dit kan enige iets wees wat hierdie stem uitlig. Dit lig dikwijls ons swakpunte uit, wat teen ons is, die gedachte dat ons nie goed genoeg is nie, dat die wêreld so boos is dat ons nie 'n kans gaan hê nie. Die probleem is nie die stem nie. Dis net 'n meganisme om ons teen gevaar te waarsku. Die probleem is dat ons nie toets of dit wat negatief gesê word hier van binne af van ons af is, of dit wel so is nie. Die probleem is dat ons geneig is om meer die negatieve binnenstem te glo, ten spyte wat alles die teendeel is. Die probleem is dat daar die binnenstem ons kan weerhou om te groei en uit te stijg bo ons omstandighede. Gelukkig is daar een alternatief. Die alternatief is om soos die digter van Psalm 94 na dinge te kyk en onsself te herinner dat God in sy geval dinge slegte mense sal laat boet vir hulle boosheid. Die alternatief is om soos die digter eintlik te bid en met God self deur die negatiewe gedagtes van ons te werk en saam met God nuwe moontlikhede te ontgin. Want, en dis die punt, God is nie doof vir ons nie. Die digter herinner in Psalm 94 vers 9. Sou hy wat vir ons ore gemaak het, self nie kan hoor nie? So as jy bid, probeer indink wat die Bybel sê, God sê, en bid dit hardop, sodat jy self kan hoor en glo, God hoor, God sorg, God is by jou, leef geïnspireerd.